Al sê goeiemorgen my geliefdes, wat een groot voorreg en een groot eer en om een kopje koffie te kan warm koffie nader te kan trek op hierdie koue ochtend. Die seisoen het verseker verander en dis my voorreg om vanmorgen so saam met jou te kan kuier en inbraak te maak op jou persoonlijke tyd. Alhoewel ek dink baie van julle kan nie rarig ergens anders heen gaan nie, nee. Ek wil jou vanmorgen groet met een boodskap wat iemand van my gestuur het, en ek het lekker gelag, ek hoop jy gaan saamlag. As jy vanochtend toe klim op die skaal, en sal die ding nou vir hom sê, keep your social distance, net een persoon op een slag. Ek hoop nie jy eet so, dat jou skaal ook begin wonder wie is wat op hom klim nie. Nee, nie te min, dit is my reg besonder voorreg om so saam met jou tyd te kan spendeer. Spreuke 23:7 sê, wat soos een mens in sy siel bereken, so is hy, as a man thinketh, so is hy. Wil jy nie net saam met my bid, terwyl ek glo jy het jou pen en papier en jou notaboek sommer saam met jou en nabij en jou, en dat ons vanmorgen die woord van die Here gaan klim. Getrouwe Hemel Vader, baie dankie dat ek vanmorgen kan bid vir die internet, Here, vir die lyn. Dankie dat ons hierdie genade gawe het om met mekaar te kan praat op hierdie medium. En Here, van waar ek jy uit my studeerkamer lekker saam met my geliefde skuier, wil ek bid dat jy alomteenwoordig sal wees, dat jy mense te hulp sal snel, dat jy mense se kamers sal penetreer en hulle hartskamer sal inkleer. Dankie dat jy vanmorgen jukke breek en omstandighede verander. Dankie dat jy vir hulle wat bemoeid en belas en selfs wanhopig is, Here, vanmorgen een God van nabij sal wees. Ek dink aan hulle wat in die mediese veld staan. Here, ons eie familie, my persoonlike familie is geraak, vanmorgen met een van my niks gepraat, en hulle vra, asseblief tree in, hulle werk met gevalle wat positief gediagnoseer is, en dan selfs my vrou se tannie ook. Here, ek weet dat sy is nou in quarantaine, omdat sy een individu moet na kyk en versorg. En vanmorgen wil ek vir hulle bid, Here, dat jy groter is hier die virus, en groter is die uitdaging van die klomp goed wat ons ervaar, een God van nabij sal wees. Want dan gaan ek ook dier hierdie water, die rivier som in die meesleer, dan gaan ek dier hierdie vier oond, en teendeel ek sal nie eens na die rook reik nie. Dankie vir die beloftes wat ons gegevens is, en dan maak ons grapjes met mekaar, is daar een ernstige oomblik, wat ons nie anders kan is om u te vraag, Here, beskerm, beskut, behoed, en bewaar u kinders, o Here. Dankie dat ons vanmorgen weet, as ons u aanroep, is u getrouw en regverdig, en u is met ons. So Vader, ons seën mekaar, in Jesus naam, en ons dankie daarvoor. En almal sê saam met my, amen, ja, baie dankie. Geliefdes, krag vir jou dag, dag 8, kan jy glo, dis al waar ons trek, en vanmorgen wil ek met my en jou praat, as ons nog oor hierdie gedagte praat, van perspektief behou, wil ek met my en jou praat oor iets baie besonders, wat ek in die skrif raak gelees het, maar voordat ek oor dit praat, in die skrif aanhaal, onthou, en ek weet jy het al gelees, en as jy het nie gelees nie, het al ergens gehoor, dat mense sê, die lewe is 10% van wat met jou gebeur, en 90% hoe ek en jy daarop reageer. En ek weet nie van jou nie, dat is baie goed waar ek al nachte wakker gelee het, en 99% van die goed waar ek gewaar het, het nooit gebeur nie. En die goed wat wel gebeur het, as ek nou terugkyk, dan besef ek, dit was eintlik nie so erg gewees nie. Hoekom? Want die Here het my deurgedra. En ek wil vanmorgen bid dat jy een windscreen mentaliteit sal ontsluit, en sal ophou leef uit die driespieelkie in die voertuig waarin jy ry, die lewensvoertuig waarin jou bevind, in die manier hoe jy kyk, hou op kyk na wat verby is, en strek jou uit, kry een wye perspektief oor wat voorlê. Wat vir my sê, maak nie saak waardeur ons gaan nie, die manier hoe ek daarop gaan optree en reageer, gaan bepaal wat in my lewe gaan gebeur. Onthou, life is 10% what happened to you, and 90% how you react to it. Hoor hier die woorde van Helen Keller, sy sê, optimism is the faith that leads to achievement, but nothing can be done without hope and confidence. Niks in die lewe met ewigheidswaarde kan gebeur met hoop en confidence en vertrouwe nie. Onthou, en ons het mekaar een paar dae teruggepraat en gesê, dit moet nooit self vertrouwe wees nie, maar God vertrouwe. Not self confidence, but God confidence. Dit is juist waarin ons hoop moet vind. Niks in die lewe gebeur sonder hierdie komponente nie. Nou ek wil vanmorgen aanhaal en ons maak die woord van die Here saam oor by Spreuke 23, alhoewel Esegiël 37 gaan ons
stukkie Bybelstudie wees vir vandag. So as jy wil, kan jy net oopmaak by Esegiël 37, 'n baie bekende gedeelte waarna ons vanoggend gaan kyk, en ek wil bid dat die Here se woord baie vir ons sal beteken. Die woord van die Here sê in Spreuke 23:18, en ek lees vir ons 'n versie daar, en hy sê: "Waarlik, daar is 'n toekoms en jou hoop sal nie verydel word nie." Hoor wat sê in die Engels: "Surely there is a future." Wat 'n belofte is dit nie? Daar is versekerde toekoms, "and your hope will not be cut off." Jesusie, dit is vir my verskriklik mooi. Jou hoop sal nie verydel nie, dit sal nie uitgestel word nie, dit kan nie afgesny word nie. Solank as wat ek en jy hoop het, is daar vir ons 'n toekoms. Jy sal 'n toekoms hê solank as wat jy hoop het. En ek praat vanoggend met my en jou oor positiwiteit binne en rakende jou perspektief. So skryf sommer net neer as jy 'n heading wil hê vir jou dagjoernaal, om positief te bly. Om positief te bly, nê, te midde van alles wat gebeur. Hoor wat sê Romeine 15:4 in die Nuwe Lewende Vertaling. Hy sê: "Ons moet leer uit wat al lank gelede reeds in die skrif opgeteken is. Die standvastigheid en die bemoediging wat die skrif aan ons gee, help ons om aan ons toekomsverwagting te bly vashou." Wow! Die skrif, wat ook al in die verlede gebeur het, en onthou die skrif was in die verlede deur die Heilige Gees geïnspireer en is so dan aan mense in my en jou gekommunikeer. Dus deur lewensink is dit vasgepen onder die leiding van die Gees, sodat ek en jy daarna kan kyk, en as ons daarna kyk en dit lees, dat ons hoop kan hê vir die toekoms. Paulus skryf in Romeine 15, dan sê hy: "Read your Bible, spend time in the Word of God, it will bring hope." Die skrif gee ons 'n toekomsverwagting, en ons kan deur die hoop daarvan kan ek en jy vashou. En dan 'n laaste versie voordat ons in die Esegiël 37 gaan inklim. Micha 7 vers 7 sê ook in die Belewende Vertaling: "Ek daarenteen sien met verwagting uit na wat die Here gaan doen. I've got an expectation what the Lord's gonna do in this time." Ek wag in vertroue dat God my moet red. Nou, wel, ons het redding nodig, ons het beskerm, ons het voorsiening nodig, ons het alles nodig. Jy kan daai tas uitpak van wat jy nodig het, en God is dit: "My God sal my verseker aanhoor of verhoor," soos wat in die Nuwe Lewe Vertaling sê. Geliefdes, hoor weer, ek daarenteen sien met 'n verwagting uit na wat die Here gaan doen. Nie 'n mens nie, nie 'n struktuur, nie 'n stelsel nie, nie my baas nie, nie APSA nie, en ek sê dit met respek. Ek sien met 'n verwagting uit wat God gaan doen, want my vertroue is in die feit dat hy my sal red en hy sal my hoor. Julle, hierdie profeet Micha is 'n amazing profeet van God gewees, 'n klein boekie in die Bybel, maar hy het groot waarhede wat hy kommunikeer. Goed, met daardie grondslag van ek moet positief bly want ek het hoop, God gaan my hoor, maar ek moet dit vat uit die woord van die Here. Esegiël 37 gebeur 'n interessante ding. Die Here kom by 'n man, 'n individu soos ek en jy, en hy konfronteer hom oor 'n realiteit rakende van 'n dooie omstandigheid, 'n lewensstryd, 'n slegte verwysing. Daar is 'n dal, 'n stuk oop grond, so ver as wat jy met die blote oog kan sien, en die Bybel sê dat die hand van die Here het hom opgetel. Jy het nodig om my te hoor vanmôre, dat die hand van die Here is met my en jou. Reg deur die Bybel, as ons van die hand van God lees, dan sien ons, as die Here sy hand uitstrek, bring hy beskerming van sy kinders met daardie hand, maar hy bring ook die teenkant van die hand, bring hy ook dan, hy weerhou jou van die plan van die vyand om te onthou. Dit is soos die skild van geloof wat ek en jy moet uithou om die vuurige pyle af te blus. Die hand van die Here beskerm sy kinders, maar dit weerhou ook die vyand en sy plan teenoor my en jou lewe. Maar hierdie selfde hand van God vat 'n man en hy gaan sit hom in 'n dal neer. En hoor wat sê die woord van die Here in Esegiël 37 vers 1. Hy sê: "Die hand van die Here was op my en hy het my uitgebring deur die gees van die Here en hy het my neergesit in die laagte." Glo my, ons is skielik neergesit
in 'n laagte. Ons is neergesit in ons huise, ons is neergesit in ons omstandighede vir julle wat moet werk. Dankie dat julle werk, maar skielik bevind jy jou ook in 'n laagte en jy's neergesit in hierdie ding. En as jy my vandag hoor, as jy glo die hand van die Here is met jou en die gees van God is saam met jou, maak het nie saak waarin ek en jy neergesit is nie, wat ek en jy sê gaan 'n effek hê wat in my en jou lewe gaan gebeur. En die Bybel sê dit was vol bene, vers 2. En uit my by hulle verby laat gaan alle kante toe en kyk daar het 'n groot menigte in die laagte gelê en hulle was morsdood. Die bene was nie net dood nie, hulle was morsdood. Hulle was nie net droog nie, hulle was baie dor, sê die ou vertaling. Toe praat die Here met hom en ek wil met jou praat vanoggend en hy vra vir hom: "Mensekind, jy wat na my luister, jy wat 'n wedergebore kind van God is, wat glo in die hand van die Here, wat glo in die gees van God, wat hoop het en 'n toekomsverwagting uit sy woord uit kry, hoor mooi, hy vra: "Kan hierdie bene lewendig word?" En die profeet, die mensekind, en ek en jy is veronderstel om dit te antwoord en hy sê: "Ja, Here, U weet dit." En daarop sê hy vir hom: "Profeteer oor hierdie bene en sê vir hulle: Dorbene, hoor die woord van die Here." En so spreek die Here tot hierdie bene: "Kyk, ek bring my gees in hulle, nie oor hulle net nie, hy bring hulle in hulle. God praat in ons situasies, God praat in ons verwysing van uitdaging en God praat nie oor iets nie, God praat altyd in iets en God se gees is nie net oor iets nie, dis altyd in iets. En as ek en jy God vertrou, sal hy in hierdie situasie, in my en jou uitdaging sal hy vir ons gee wat ons nodig het." En toe praat die Bybel toe die gees in hierdie bene begin beweeg, toe kom die seënings en toe kom die vleis en toe kom die vel en toe sê die Here verder: "Stuur my gees, laat dit kom uit alle rigtings uit en dit lewend maak." Right, hier is dit wat ek vanmôre met jou wil deel, ek kom terug na dit toe. Op Psalm 109 is daar 4 verse wat ek gou wil aanhaal en dan kom ek terug na Esegiel 37 toe. As jy wil, kan jy anders maak net gou 'n aantekening uit Psalm 109, Psalm 109 vers 22 sê: "Want ek is ellendig, ek is behoeftig, en my hart is deurwond in my binneste." Die psalmskrywer sê, kom, ek gaan met jou eerlik wees, hier binne in my gemoed is daar 'n klomp goed wat woed. In vers 26 van Psalm 109 sê dan: help my Here, my God, verlos my na U goedertierendheid." Vers 27, sodat hulle kan weet dat dit U hand is, o Here, en dit U is wat het vir my doen. Vers 31, want hy staan aan die regterhand van die behoeftige om hom te verlos. Geliefdes, wie staan in die regterhand van God? Die Bybel leer my dat Jesus sit in die regterhand van God, maar toe Stefanus, die eerste martelaar in die Bybel, toe hy gestenig word, toe sê die Bybel as te ware, en die kamera kan ongelukkig, ek kan nie nou opstaan nie, maar Jesus het opgestaan. En Stefanus het opgekyk en hy het gesien die een wat staan in die regterhand van God. Jy moet my hoor vandag, ons gaan hierdie ding waarin ons neergesit is, dis 'n laagte, dit voel vir baie van ons dood, en sover as ons kyk, lyk dit dood. Party mense dink nog is 'n joyride, maar wag, die realiteit sal hulle nog slaan, gee kans, vir my en jou as kind moet ons sin hê, ons moet besig wees met wat sake belangrik is. Hoekom? Want ons moet na die woord toe kom dat ons 'n hoopvolle toekoms kan ontsluit. Hierdie is nie kinderspeletjies. Listen to me, we are not on a playground, this is a war zone. Ons is in 'n oorlog gewikkeld, ons is neergesit, en die psalmskrywer kom Psalm 109 en dan sê hy: "Here, ek weet is net U hand, en daarom praat ek met U, en ek vra U help my." En dan kom die Bybel en sê hy, die Here sal die behoeftige, die een wat met sy nood, met sy pyn, met sy uitdagings, met sy uitroep na hom toe kom, die Here sal hom red en hy sal hom verlos. En hoor mooi, terug na Psalm 37 toe, Esegiel 37 toe, die Here praat met die profeet en hy vra die profeet: "Wat sien jy?" En toe sê hy: "Wat sê jy?" En toe begin die Here werk. En ek wil jou vanmôre vra: wat sien jy? Dalk moet jy dit neerskryf: wat sien ek? En dan moet jy neerskryf: wat sê ek? Hoor mooi, die eerste ding waaroor ek vanoggend uit hierdie gedeelte wil praat is, as ek en jy in totale ontkenning gaan wees, in denial, van wat besig is met ons lewe gebeur en wat volgende gaan gebeur, en inteendeel daar's 'n ewigheid wat op jou wag. Baie van ons worry net oor die hier en die nou, en my geliefdes, ons lewe hier op aarde is kort. Dis baie, as jy my nie glo nie, dis kort.
En als een tree tussen die lewe en die dood, en die Bijbel sê, maak jou gereed om jou skepper te ontmoet, daar is een ewigheid, en dis lang, glo my, dis lang, en as jy my nie glo nie, dis lang, daar is een ewigheid wat op my en jou wacht. Maar wat is ek en jy bereid om te herken, of is ek en jy in totale denial? Leef ons in onkentenis. Job skryf ook oor sy lewe, en dan sê in Job 7:11, so wil dan ek ook met my mond, ek wil met my mond het sê, ek wil nie my mond hou nie, Job 7:11 sê dit, ek wil spreek in die benauwdheid van my gees. Ek weet nie hoeveel van julle sy gees is nie lekker met het klompgoed wat gebeur nie, en sê, Here, as u my nie help nie, ek moeilikheid, ek lê grondsla nie, want ek gaan nou iets hier verduidelik. Hy praat, en dan sê, ek wil klaar, ek soek een rede om te praat. Die Bijbel praat met my en jou, en dan vraag die Here die profeet die vraag, en die mense kan die vraag, en ek vraag jou die vraag, wat sien jy? En wat sê jy dan oor wat jy sien? Nee. So hier is die eerste wat ek wil in my neerskryf vanmorgen, erkentenis, ek moet erken. Ek moet erken, nee. Romeine 10, 19 en 11 sê, hy wat met sy hart glo in sy mond belei, wat jy sê, sal jy kry. As jy sê, dat Jesus is jou saligmaker, verlosser, hy is jou voorsiener, hy is jou bron van kracht, hy is die een wat jy kan breek in omstandighede verander, hy is die een wat vir jou kan doen, wat geen mens kan doen nie. Hy kan in harte werk, hy kan jou achter in die rij uithaal en voor laat staan, hy kan vir jou die nieuwe contract, hy kan die geleenthede laat kom, hy kan, maar wat sê jy? Want wat jy sê, gaan een groot effect wat in jou leven gaan gebeur. So ek moet belei, ek moet herken waarmee ek vertrouwd is en wat bezig te gebeur, dat ek, wat ek sien, is het net die hand van die Here wat my kan lei en wat my kan help en wat my kan beskerm. Erken, ek moet herken. In jou journaal vir vandag sê ding raak en positief bly, wie kies, hoe bly ek positief in my perspektief houding, is ek moet herken. Job 7:11 is een goeie een, om saam met die Jesaja 7. Die tweede ding wat ek wil hê, jy moet jou vanmorgen oor conditioneer is, dat jy sal neerskryf, Here help my om my gedagtes te vernieuwe met die waarheid. Nie net een waarheid nie, met die waarheid. Skryf neer, vernieuwe. Vernieuwe, en dan sommer net jou streepiekie, voor, dash, slash, net soos wat jy wil, die waarheid. Nie een waarheid, nie die waarheid, en omring die. Want as baie waarhede, maar my en jou waarheid kan van mekaar verskil. Wat sê die woord van God? Ek en jy kan opinie van mekaar verskil, en as ons uit die woord uit gaan sit, en jy wys my die teenpool, dan moet ek iets kies sê. Hoor my, wat ook al die woord van God sê, is die laaste ding. Nie die opinie 4 vers 4, of Wiekus 3 vers 9, Nee, wat sê die woord van God? En as jy in die Ou Testament, nie die Nuwe Testament, en in die Nuwe Testament, die Ou Testament, die twee met mekaar kan smelt, en as jy enige vers in die helfte die sou sny, en om nie met iets ander kon vul uit die ander verwysing uit nie, dan is dit net die opinie. Maar wanneer die woord van God is, en ons daarmee vernieuwe, dan gaan ons die hand van die Here sien, wat dit gaan ons hoop gee in die hopelose tyd. Right, Here, vernieuwe my met die waarheid. Romeine 12 teekom Paulus en dan skryf hy, word nie in hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word verander deur die vernieuwing van jou gemoed. To have a changed mind, om na goed te kyk en te sien wat jy kan sien. Die profeet het gesê, dooie bene. En toe sê die Here, right, nou wil ek jy moet begin praat, asof jy iets sien wat lewe. Profeteer. Met ander woorde, spreek lewe. Wat doen een profeet? Hy hoor by God en hy praat met sy omstandighede. Wat doen een priester? Een priester hoor by mense en hy gaan praat met God. Wat doen een koning? Hy regeer. Nou, jy is priester, profeet en koning. As iemand wat regeer, moet ek en jy profeties, moet ons hoor wat God sê oor my situasie en oor my toekoms, en dit moet ek aan mense bring. Dit moet ek aan my omstandighede bring. As een priester, moet ek hoor wat my mense sê, wat ek sê, en ga na God toe met dit. Een priester verteenwoordig mense, en hy gaan na God toe, een profeet verteenwoordig God, en hy gaan na mense toe, maar een koning regeer oor alles. En jy is al drie van dit. Jy moet jou mense na God toe vat, jy moet by God oor en met jou mense praat, maar as een koning moet jy regeer. Hoe regeer ek? Hoe blijk positief in my perspektief? Ek herken waar ek is, ek sê wat ek sien, en wat ek sien is wat ek gaan sê, en dan begin ek vraag, Here, vernieuwe my, ek kan nie hier die wereld gelijk vorm, ek kan nie praat wat die wereld praat, kan nie doen wat die wereld doen. Geloof my, as ek in hierdie 21 dae klaar is, dan wil ek vir myself sê, ek het my deel gedoen. Ek was getrou aan wat aan my verwag word. Ek was nie een rebel gewees, ek was nie mismoedig, negatief, neergedruk of verslaan nie, alhoewel daar die goed soms na by my wil kom, is ek eerlik, ek herken waardeer ek gaan, maar ek vertrou die Here om my te vernieuwe. Hoekom sê Paulus, moet ek in Here doen?
die tweede gedeelte van vers 2 in Romeine 12 sê, sodat jy kan beproef wat die welgevalle en volmaakte wil van God is. Wiekus, wat is Godse volmaakte wil vir my? Wel, positioneer jou om nie gelijk voor hom te wees, maar die vernieuwing te kry, kom terug na sy woord. Soek jy die wil van God vir jou lewe? Hier is dit, in die woord van die Here. Nie in een van die boeken nie. Selfs in al hierdie boeken wat ek op my boekrak het, is net een weergawe van iemand se opinie. Dit kan weerlee word, en dat is baie goed, ek weet, en dat is goed wat ek in die verlede al gesê het, so ek dink oor wat ek gesê het, sê ek, hoe kon ek het gesê het, ek is dom. Ek weet nie van jou nie, partykeer lees ek een vers, en dink ek, ek het hierdie ding anders gesien op een ander tyd. Wat sê God vandag vir jou? Skryf dit neer, want dit is wat jou gaan help om hierdeur en hierna te sien hoe seenings en vleis en vel en selfs die gees in jou lewe kom begin werk. Raai, die derde moet ek vandag wil oopraat is hoor mooi, is, ek wil jy moet neerskryf, na die geskryf het, erken, nie die naam nie, ek moet erken en ek moet erken en natuurlik vernieuwe is die derde ding is, Here, help my om my toekomst te sien as herstel. Ek wil net hê, jy moet herstel in aanhalingsteken, herstel. Die woordjie herstel, to restore. Here, help my herstel wat verlore is. Daar is baie van ons wat by die huise sit en ek gaan het hier noem, ons tesourier by ons gemeente, Ronel, sy seun is gister oorlede en is tragies. En ek praat met haar gister en ek ween saam met haar en my hart is vast stikkend. Want skielik, sy kan net nie kar klim en ry nie, sy is ingeperk, sy is neergesit in 'n doodsvallei, skielik is sy omring deur doodsbene. Daar is soveel van my collega's, daar is soveel van my vriende en familie, daar is soveel mense wat met my praat, en vir my sê, Wiekus, ek is bekommerd, ek is angstig, en ek hoor al hierdie goed, en ek het my gister ook gehoor, as jy nie gister sy boodskap geluister, en jy geluister om weer, pleit by jou. Maar ek dink vanmorgen aan die Ronelle, ek dink aan my vriende, ek dink aan my collega's, wat skielik gekonfronteer is met dit lomp goed. En al wat ons kan vra is, Here, dat U sal kom herstel, kom verbind wonde, kom maak stikkende harte heel, Here, kom herstel verhoudings, Here, in hierdie slegte tyd, die slegte goed wat ook met ons gebeur, hoekom, Here? Hoekom nie? Herstel. Ek wil hierdie vers aan jou voor in Psalm 71 vers 20. Hy sê, U wat my baie en bange nood laat sien het, sal my weer lewend maak en my weer ophaal uit die watervloede van die aarde. Daar is van julle wat na my luister vandag en voel of jy verdrink, jy is onder watervloede van die aarde. En die Bybel sê, die psalmskrywer kom Psalm 17 toe en hy sê, U het my hierdie goed laat beleef, maar U sal my herstel. Hoor wat sê in die Engels, though you have made me see troubles, many and bitter, you will restore my life again. You will restore my life again. You will restore my life again. From the depths of the earth, you will again bring me up. Geliefdes, as daar tyd is wat ons die hand van die Here moet vertrou, die gees van die Here moet na luister, al vind ons in watse doodsbeendere en al sit ons in watse omstandighede, God sal ons herstel. Wiekus, hoe gaan hy dit doen? Erken, dis net God wat kan. Laat jou gedagtes vernieuwe en kry 'n prentjie van, ek sien myself as restored by the God of heaven and earth. En al gaan ek deur hierdie donker diepte, is het hy wat saam met my is. Laaste vers, Jeremia 30:17 sê, wat ek sal genesing vir jou tot stand bring, sê die Here, ek sal jou wonde gesond maak, spreek die Here, ek sal jou genees en ek sal jou gesond maak. Geliefdes, hoor my, Esegiel 37 was dood, dit was morsdood, vergewe my, dit was dood. Jy kan nie dooder dood as daar die dood nie, dit was dor. As God dit kon laat leef, en dan is nie net die story en die mythe, en is die woord van God, ek geloof het, en al gaan ek en jy die ding, en al lyk goed hoe dood, en al lyk het of goed vir jou al dooder gaan, jou dood word al dooder, en is dooder, en jy weet nie hoe lang het nog al gebeur, en hoe gaan goed vir jou uitwerk nie, listen to me this morning,
listen to this prophetic proclamation this morning. Whatever you say will happen. Bly positief in jou perspektief tyd. Ek pleit by jou vanmôre. Erken jou omstandighede, dis wat die profeet gedoen het. Verander dan jou gedagtes, sê hoe dit kan wees en sien dan die herstelwerk van die Here. God will bring his spirit to hover over your circumstance, to hover over our world. God se gees het in die begin gesweef en hy sweef vandag nog. En God se oë deurloop die hele aarde om te kyk wie se hart onverdeeld op hom gerig is. En ek wil vandag vir jou sê, maak nie saak waarmee jy gekonfronteer, hoor my. God gaan vir ons deurkom en hy sal vir ons herstel. En as ons weer sien, loop ons soos 'n weermag wat kan sê, we received our marching orders. And our God, our general, the Lord of the armies, he's still in control. Net al wat jy is. Herinner jouself, ek moet herken. Ek moet vernuwe en ek moet herstel sien. Kom ons bid saam. Getroue Vader, Here, U is goed vir ons. Ek wil vanmôre vir Here vir soveel mense bid. Ek dink aan my persoonlike tannie Therese, ek dink aan Marlene my niggie en ek dink aan Ronel by die gemeente wat gisteraan kind. Here, sy maak reg vir 'n begrafnis. Skielik is ons neergesit in 'n dal van doodskade weer. Is net die stok en die staf. Asseblief Here, help ons om te herken waardeur ons gaan is ernstig, dat ons eerlik wees daaroor. Dankie dat U hand saam met ons is, dat U gees in ons is. En Here, dankie dat ons dan kan vernuwe deur die woord in perspektief te kry en vashou aan elke belofte wat daar is. En dankie Here dat ons kan herstel sien omdat ons weet U is die hersteller. U is die voorsiener. U is die opteller, U is die inspireerder, U is die motiveerder. U is die een wat vir ons doen wat ons vir onsself nie kan doen nie. Roep my aan en ek sal jou groot en ondeurgrondelike dinge wys wat jy nog nie van weet nie, sê die Here. Vader, ek seën die volk. Mag ons vandag perspektief hou. Help ons om positief te bly in ons perspektieftyd in hierdie lockdown. Ons eer U, Vader. Mag U Gees nou oral in elke kamer en elke hart teenwoordig wees. Ek seën die volk. Dankie dat U wonde verbind, dat U mense te hoop snel, dat U hoop gee en dat U goed is. Soos lief vir U, o Here. Dankie daarvoor in Jesus mooi naam. En almal sê amen. En amen. Geliefdes, sien jou môreoggend, selfde tyd, selfde plek. Waar? Om 8:00. Ek sal hier wees. Kyk uit vir jou. Ek's lief vir jou en seën vir jou. Shalom in Jesus naam.